Hallo maatjies, luister mooi na die geluide en raai wat elkeen is. Wat maak hierdie geluid? Dis reg, dis 'n hond. Wat maak hierdie geluid? Dis reg. Dis 'n fiets. Wat maak hierdie geluid? Mooi so, dis 'n horlosie. Wat maak hierdie geluid? Dis reg. Dis 'n deur wat toeklap. Wat maak hierdie geluid? Mooi. Dis voetstappe op 'n paadjie. Wat maak hierdie geluid? Dis reg. Dis water wat spat. Wat maak hierdie geluid? Mooi so, maatjies. Dis 'n speelding wat piep.